Geliefdes, goeiemôre en baie welkom bij ons eerste diens vir 2021. Ek hoop jy het 'n wonderlike feestyd gehad, dat jy lekker uitgerus het en dat jy saam met my opgewonde is oor die jaar wat die Here groot dinge in en deur ons lewens dan ook gaan doen. Nou, ons het gepraat oujaarsnag by ons nuwejaarsboodskap. Ek hoop jy het geluister. As jy nie geluister het nie, dit is op YouTube, arendsnes.net, jy kan dit gaan kyk daar. En toe die Here met ons gepraat oor die belangrikheid dat ons in hierdie tyd verantwoordelikheid sal neem. So, ons jaartema vir die gemeente is 2021, die jaar van groei. Dis die jaar van groei. Wat die Here ons oproep om te doen is, en ek het dit neergeskryf, en ek wil jy moet baie mooi luister, want ons gaan dit baie herhaal, ons gaan dit oral opsit, jy gaan dit oral sien in hierdie jaar, en ons gaan baie daaroor praat, om te groei en te ontwikkel, om vordering te maak of vooruit te gaan in jou verhouding met God en ander mense. Verhoudings, jou geloof, jou kennis van God en sy woord, jou ervaring van die Heilige Gees, en ontdek en uitleef van jou roeping, sowel as jou sensitiviteit om God se stem te hoor en deur hom gebruik te word. Kan ek het weer net vir u lees, is so belangrik dat u vanoggend dit sal hoor, dis waar ons Here jaar tema gaan, dit is waar in ons strewe, ons woordskole gaan rondom dit gaan, ons kinderkerk gaan rondom dit gaan, ons jeug gaan rondom dit gaan, elke area, ons woordskole, alles gaan rondom hierdie tema gaan, om te groei en te ontwikkel, om vordering te maak en of vooruit te gaan in jou verhouding met God en ander mense, verhoudings, jou geloof, jou kennis van God en sy woord, jou ervaring van die Heilige Gees en die ontdek en uitleef van jou roeping, sowel as jou sensitiviteit om God se stem te hoor en deur hom gebruik te word. Dit sluit 100% aan by dit wat die Here op my hart gelê het, oujaarsnag. Dis ons tema vir die jaar om te groei. Nou luister wat sê 1 Korintiërs 3 en vers 6. Paulus skryf die volgende, hy sê, ek, Paulus, het geplant, Apollos het nat gemaak, maar God het laat groei. Jy moet het hoor, jy moet besef die belangrikheid van groei, en ek sê vanoggend vir my vrou, daar is 'n dringendheid in my hart om met u te praat rondom hierdie onderwerp, want die Here lê dit sterk op my hart, dat ek en jy in 2021 moet groei en ontwikkel. In Psalm 1 vers 1, welgelukzalig is die man wat nie wandel in die raad van die goddelose, en nie staan op die weg van die sondaars, en nie sit in die kring van die spotters nie, maar sy behag is in die wet van die Here, en hy oordink die wet, luister mooi, onthou wat ek gesê het oujaarsnag, en hy oordink sy wet dag en nag. Hy sal wees soos 'n boom wat geplant is by die waterstrome, wat sy vrugte gee op die tyd en waarvan die blare nie verwelk nie. Alles wat hy doen, voer hy voorspoedig uit. Die gehele gedagte van groei en vrugdra. Ons gaan baie daaroor praat hierdie jaar. Psalm 92 vers 13. Die regverdige sal groei soos 'n palmboom en hy sal opgroei soos 'n seder op die Libanon. Psalm 92 vers 14. Geplant in die huis van die Here sal hulle groei in die voorhoewe van ons God. Hoor net die woord groei, opgroei. Dit word herhaal en herhaal in die Bybel en is so belangrik dat ek dit sal besef. Efesiërs 4 vers 15. Maar terwyl ons in liefde die waarheid betrag, in alles sou opgroei in hom wat die hoof is, naamlik Christus. En ons gaan in elke van hierdie versies gaan ons baie keer herhaal hierdie jaar. Ons gaan baie daarna kyk. Ek wil dit in u gees inbrand, die belangrikheid van groei en wat die Here in sy woord sê rondom groei. Nou vanoggend wil ek net 'n paar gedagtes met u deel en net in u harte bevestig die belangrikheid van groei. En dis al wat ek vanoggend gaan probeer doen en daarop gaan ons bou dan vir die res van die jaar. In die eerste plek, weet dis God se wil dat jy sal groei. Baie belangrik, weet, dit is God se wil, dat jy sal groei. Luister weer na 1 Korintiërs 3 vers 6, ek het geplant, Apollos het dat gemaakt, maar God het laat groei. Geliefdes, alles wat God gemaakt het, groei. Alles wat God gemaakt het,
groei. Selfs die hele skepping, as jy gaan praat met die wetenskaplikes en die mense wat die sterre bestudeer, sal jy sê, hoor dat hulle sê, dat ons sterrestelsel is nog steeds bezig om te ontwikkel. Elke micro-organisme wat God geskep het, groei. Alles in die heelal wat God geskep het, groei. Hoeveel te meer nie ek en jy nie. As ons vir 'n oomblik dink net aan die mens, as baie van ons mense wat in hierdie afgelope paar maande een babiekie in die gesin ryker geword het, nou as daar die kind nie groei nie, as daar die kind 6 maande of 'n jaar is en daar die kind word nie swaarder nie, of die kind word nie langer nie, of na tyd kan die kind nie praat nie, of daar is nie ontwikkel nie, dan haas ons na die dokters toe. Hoekom? Want daar is fout met die kind, want die kind wil nie groei nie. Nou geestelik is het precies dieselfde, die Here, dis sy wil dat ek en jy sal groei in ons verhouding met hom, in ons verhouding met mense, dat ons sal groei in ons volwassenheid, en ek gaan baie daarop klem nie in hierdie jaar, dat ek en jy geestelik volwasse sou word. Die Paulus sê, hy sê, ek het gedink soos 'n kind, ek het geredeneer soos 'n kind, maar nou dat ek 'n man is, het spreek alles van groei en ontwikkeling, en geliefdes, ek en jy moet ontwikkel in ons geestelike groei, ons moet ontwikkel in ons verhouding met die Here, maar ons moet ook groei in ons verhouding met ander mense. Dis God se wil dat ek en jy sal groei. Nommer 2, weet, dis God se opdrag om te groei. Dis nie God se wil om te groei, maar die Here gee ons die opdrag om te groei. Die Bybel sê vir ons in Genesis 1 vers 28, en God het hulle geseën, dis Adam en Eva, die eerste mense, en God het vir hulle gesê, dis hy wat het gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde. Onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. Die woord van die Here gee vir ons opdrag, hy gee vir Adam en Eva opdrag, hy gee vir my en jou opdrag om vrugbaar te wees en te vermeerder. Met ander woorde, om te groei en te ontwikkel. Die Here roep ons op om te groei en te ontwikkel, geliefdes. In die geesteswereld, ek wil jy moet mooi hoor, in die geesteswereld is daar nie so iets soos om stil te staan nie. Om stil te staan beteken om agteruit te beweeg. Kan ek het weer sê? In die koninkryk van God is daar nie iets soos om stil te staan. Jy staan nie geestelik stil nie. Jy gaan vorentoe of jy beweeg agtertoe. Daar is nie middel grond nie. En dit is gevaarlike woorde wat ek spreek vanoggend, ek wil jy moet hoor, want baie van ons mense het ek agtergekom, gaan nie vorentoe nie, hulle dink hulle staan nie stil nie, jy staan nie stil nie, jy beweeg agtertoe in jou geestelike lewe. En die Here roep ons op in 2021 om te groei en te ontwikkel, en ek gaan vir u die gereedskap gee wat u nodig het om te kan groei, want dit is so belangrik dat ek en jy sal groei, en ek is bekommerd. Ek het vir jou op oujaarsdag gesê, ek wil 'n ding met u deel, wat hier op my hart gelê het met ons as gemeente, maar ek wil in die oë kyk om dit te kan doen, maar ek is bekommerd oor ons mense, oor die liggaam, oor ons familie, ons geestelike familie, dat ons mense nie groei en ontwikkel nie. Om te groei is nie 'n voorstel of 'n versoek nie, maar 'n opdrag. Die Here gee ons die opdrag, hy het Adam en Eva die opdrag gegee. In die Nuwe Testament gee Paulus deur die Heilige Gees gee ons die opdrag om te groei en te ontwikkel. En dit is waar verantwoordelikheid inkom, waaroor ons oujaars nou gepraat het, die klem gelê op die verantwoordelikheid wat die Here na ons kant toe gooi. Hy het alles gedoen, hy gee vir ons die verantwoordelikheid en hy sê, ek gee die verantwoordelikheid en die opdrag om te groei. Jy moet verantwoordelikheid neem vir jou eie groei hierdie jaar. Jy kan nie die kerk blameer nie, jy kan nie die Here blameer nie, jy kan die COVID blameer nie, daar is niks om te blameer nie. Die Here gee vir ons wat ons nodig het om te groei. Dit bring my dan by my derde punt. Weet, God gee ons wat nodig is om te groei. Dit sou regverdig wees as ek wil hê 'n kind moet groei, maar ek gee nie daai kind kos nie. Dit sou onregverdig van die Here wees om te verwag dat ek en jy moet groei en ontwikkel as die Here ons nie gee wat ons nodig het om te kan groei en ontwikkel nie. 1 Petrus 2 vers 2. Hy sê en verlang sterk soos pasgebore kindertjies na die onvervalste melk van die woord. Hoekom? Sodat jy daardeur kan opgroei.
Die Here gee vir ons alles wat nodig is, sodat ek en jy kan opgroei in die Here, opgroei in ons verhouding met die Here, opgroei in verhoudings, opgroei in kennis van die woord. Alles is daar, alles is vir ons gegee, sodat ek en jy kan opgroei in die Here. In die einde van 2021 het ek en jy geen verskoning. Hoor my, en ek weet dit is harde woorde. Maar ek en jy het geen verskoning om in die einde van die jaar te sê, ek kon nie groei nie. As jy 'n Bybel het, kan jy groei. As jy in 'n gemeente behoort, kan jy groei. As jy jou kant bring en verantwoordelikheid neem, kan en sal jy groei. 2 Petrus 1 vers 3, immers sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en Gods vrug dien, deur die kennis van hom wat ons geroep het, deur sy heerlikheid en deeg. Hoe duidelik kan dit wees? Sy goddelike krag het ons alles geskenk wat nodig is om te kan groei. As ek en jy nie groei nie, as ons nie positief groei, vorentoe groei nie, dan groei ons agteruit. As ons nie ontwikkel geestelik en ontwikkel vorentoe nie, gaan ons agteruit. Die ou mense het gepraat van terugval. Nou dit beteken nie dat jy nie meer die Here dien nie, dit beteken net dat jy nie vorentoe gaan nie. Jy val terug, jy gaan agtertoe, jy gaan verval in jou ou weë. En ek wil vanoggend vir u sê, geliefdes in die Here kom in 2021 en hy sê vir ons, hy sê vir ons, dit is die jaar van groei. En ek wil hê moet weet, dis sy wil dat ons sal groei, dis sy opdrag dat ons sal groei en dat die Here vir ons alles gee wat nodig is om te kan groei. Ek sê weer eens, ons gaan hierdie jaar weer woordskole aanbied vir mense om te kan ontwikkel en te groei, maar dis jou verantwoordelikheid. Ons kan elke dag by die kerk wees, ons kan elke dag woordskole aanbied, maar as jy as kind van God nie die besluit gaan neem en die verantwoordelikheid gaan opneem om te groei nie, gaan jy nie groei nie, geliefdes. Ek weet nie wat hierdie jaar inhou nie, maar ek het 'n dringendheid in my hart. Hoor my asseblief, ek het 'n dringendheid in my hart dat ek en jy moet groei en ontwikkel in hierdie jaar. Nommer 4, ek maak klaar. Weet, God verwag dat jy sal groei. God verwag dat jy sal groei. Hy het alles vir ons gegee wat nodig is om te groei, dis sy wil om te groei, dis sy opdrag om te groei, en hy verwag dat ek en jy sal groei. Matteus 21 vers 19. En hy sien 'n vye boom langs die pad en gaan daar naartoe. Maar hy het niks daaraan gevind nie, net blare alleen. En hy sê vir hom, dis vir die vye boom, laat daar uit jou tot in ewigheid nooit weer vrug kom nie. En onmiddellik het die vye boom opgedroog of verdroog. Geliefdes, hoekom het die Here die vye boom vervloek? Want hy het nie ontwikkel nie. En hierdie is 'n geestelike konsep wat die Here vir ons sê, en daar's baie skrif daaroor, dat die Here sê, as ons nie vrug dra nie, die Here verwag dat ek en jy sal ontwikkel en vrug sal dra wat by bekering pas. Dat ek en jy vrug sal dra vir 'n wêreld daar buitekant om te kom sien. Die Here verwag dit van my en jy. Hy gee vir ons alles wat nodig is, maar hy verwag dat ek en jy sal vrug dra. In Johannes 15 vers 4, sê Jesus die volgende, hy sê, bly in my, soos ek in julle. Net soos die leed geen vrug kan dra in homself, as hy in die wynstok bly nie, so kan julle ook nie, as julle nie in my bly nie. Vers 5, ek is die wynstok, julle is die lote, wie in my bly en ek in hom, dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie. Hier in vers 8 is my Vader verheerlik, hierin is my Vader verheerlik, hy verwag dit dat julle veel vrug sal dra en julle sal my disippels wees. Julle het my nie uitverkies nie, maar ek het julle uitverkies, hoekom, en aangestel om vrug te dra en dat julle vrug kan bly, sodat alles wat julle die Vader in my naam vra, hy julle sal kan gee. Dis so duidelik in die woord van die Here, dat die Here vir my en jou oproep om te groei en vrug te dra. Die vye boom was daar, die vye boom het gegroei, hy het blare gehad, maar hy het nie vrug ontwikkel nie. En geliefdes, dis belangrik, want die Bybel sê vir ons, 'n boom word aan sy vrugte
gekend. So aan die einde van die jaar, door die verloop van die jaar, gaan ons kyk na die vrug wat ons dra. Ek praat nie van die vrug van die Gees noodwendig nie, maar die vrug wat ek en jy dra in ons bediening, dit wat die Here vir ons roep, dit wat vir die Here vir ons gegee het. Die Here het soveel dinge in ons lewens ingebou die afgelope paar jaar en die Here sê met daardie toerusting, met alles wat hy vir ons gegee het, is dit die jaar van groei. En moet ek en jy vanoggend weet, dis die wil van die Here dat ek en jy groei. Dis God se opdrag dat ons sal groei. Dis God se vermoë wat ons laat groei, want hy gee ons alles wat ons nodig het om te groei en dat hy sal verwag dat ons sal groei. Die enigste rede hoekom 'n boom sterf is wanneer hy nie ontwikkel nie. En die Here sê vir my en vir jou vanoggend in hierdie eerste Sondag van 2021. Asseblief nie 2020 nie, hy is verby. Maar in 2021 sê die Here vir ons, my liggaam, my gemeente, my bruid, my familie, ek verwag hierdie jaar dat julle sal groei. Geestelik, emosioneel, in jou verhoudings, finansieel, elke aspek van ons lewens, roep die Here ons op om te groei. Die verantwoordelikheid lê by my en het lê by jou. Luister net weer eens na my beginrede wat ek van die Here af ervaar het. 2021, die jaar om te groei en te ontwikkel, om vordering te maak of vooruit te gaan in jou verhouding met God en ander mense. Verhoudings, jou geloof, jou kennis van God en sy woord, jou ervaring van die Heilige Gees en die ontdek en uitleef van jou roeping, sowel as jou sensitiwiteit om God se stem te hoor en deur hom gebruik te word. Die Here roep ons op om te groei. En geliefdes, hoor in hierdie eerste Sondag, en ek gaan in die laaste Sondag van die jaar, gaan ek hier weer daaraan herinner. Die Here roep ons op om te groei en te ontwikkel. En jy het geen verskoning nie. Vanoggend moet ek en jy 'n besluit neem. Die Here het vir ons gesê neem verantwoordelikheid. Vanoggend moet ek en jy 'n besluit neem. Here, ek weet nie hoe nie. En ek weet nie hoe gaan dit uitspeel nie. En ek kan dit nie myself doen nie. Maar Here, ek verbind myself daartoe vanoggend om alles in my menslike vermoë te doen met die hulp en krag van U Heilige Gees om te groei en om te ontwikkel in 2021. Ek sê weer eens, dis swaar op my hart, geliefdes. Ek sê vanoggend my vrou, ek weet nie wat die jaar gaan inhou nie. Ek weet nie, maar ek is regtig geburden in my gees die afgelope 2 weke, 3 weke. Om hier op te roep en sê, word wakker, Arendsnes. Groei en ontwikkel in jou verhouding met die Here. Dit wat kom, weet ek nie. Maar as die Here dit swaar op my hart lê om voor te berei, weet ek dat iets groot gaan plaasvind. Ons verwag die herlewing, ons verwag dat die Here groot dinge gaan doen. Maar ek op hierdie oomblik kan nie vir jou sê wat gaan gebeur nie. Al wat ek weet is, die Here lê dit op my hart om met u as familie, Arendsnes gemeente, die oproep te doen om te sê, groei en ontwikkel. Neem die tyd, neem die energie, neem die geld, neem wat nodig is, maar ontwikkel en groei in 2021 om te word en te wees wat die Here wil hê, jy moet wees. Amen. Here, dankie vir oggend dat ons op hierdie eerste Sondag van 2021 u woord mag aanhoor. Here, u kom vir oggend met 'n swaar woord. En Here, vir my is dit moeilik om dit oor te dra. Maar ek bid vanoggend dat U deur U Gees in elkeen se hart sal werk. Dat hulle die dringendheid in my stem sal hoor en in my gees sal hoor. Here, dat ek die dringendheid sal oordra in die salwing onder die salwing van die Heilige Gees en dat elkeen sal besef, Here, dat hierdie is 'n woord van die Here en dat ons sal reageer daarop en dit ernstig sal opneem en dat ons vanoggend die besluit sal neem, elkeen van ons. Here, ek maak die besluit om te groei en om te ontwikkel in 2021. Help my deur u Gees, Here,
om te kan groei en ontwikkel. Bou my op deur die woord om te groei en ontwikkel en help ons om elkaar verantwoordbaar te hou om te groei en ontwikkel. Ons eer die volgende vir die woord, Here, in Jesus naam. Amen.